Nou kom ons wees eerlik. Ons almal begin hierdie journey op dieselfde plek in die lewe nie. Party van ons begin ons journey 50 meter agter ander. En ander van ons begin ons storie in die lewe 50 meter voor ander. I started my journey 100 meters behind my friends at school. Then unfortunately, you can't change where you start your story or your journey in life. That's just how it is. Maar deur entrepreneurskap kan jy jou storie herskryf. Jy kan jou toekoms verander. Jy kan vir jou 'n nuwe toekoms create as jy bereid is om die verantwoordelikheid te vat om dit te doen. So as jy vanoggend hier sit en jy sê Albert, ek voel jou. Ek wil my lewe verander en ek wil my storie herskryf. En ek het guts om dit te doen, dan wil ek jou vra, steek dit jou hand op. Yes, yes, yes. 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 So by daai definisie maak dit vir jou 'n entrepreneur. En jou 'n entrepreneur. Yes. En jou 'n entrepreneur. En vir jou 'n entrepreneur. En jou 'n entrepreneur. En vir jou 'n entrepreneur en almal van julle is entrepreneurs. Gee julle self 'n groot handeklap.